julle maak asseblief julle Bybels oop by Lukas hoofstuk 19. Vanoggend kyk ons net na 4 verse daar uit Lukas hoofstuk 19. Dis nou met Jesus se intog in Jerusalem op pad na Jerusalem toe. En ek lees vir ons verse 41 tot 44. Dit is die fokus van ons teksgedeelte, maar kom ons lees vanaf vers 29 om vir ons die konteks te gee van hierdie gedeelte. Lukas 19 vanaf vers 29. En toe hy naby Betfage en Betanië kom, by die berg wat die Olyfberg genoem word, het hy 2 van sy disippels uitgestuur en gesê: gaan in die dorp reg voor julle, en as julle daar inkom, sal julle 'n eselsvul vind wat vasgemaak is, waar geen mens ooit op gesit het nie. Maak hom los en bring hom. En as iemand julle vra, waarom maak julle hom los? Moet julle vir hom sê, die Here het hom nodig. En die wat gestuur was, gaan toe en vind dit soos hy aan hulle gesê het. En terwyl hulle die vul losmaak, sê die eienaars aan hulle: waarom maak julle die vul los? En hulle antwoord: die Here het hom nodig. Toe bring hulle hom na Jesus toe en hulle lê hulle klere op die vul en laat Jesus daarop sit. En terwyl hy voortgaan, gooi hulle hul klere oop op die pad. En toe hy al naby die afdraand van die Olyfberg kom, begin die hele menigte disippels God met blydskap te prys met 'n groot stem oor al die kragtige dade wat hulle gesien het. Terwyl hulle sê: geseënd is die koning wat kom in die naam van die Here, vrede in die hemel en heerlikheid in die hoogste hemele. En sommige van die fariseërs uit die skare sê vir hom: meester, bestraf u disippels. En hy antwoord en sê vir hulle: ek sê vir julle, as hulle swyg, sal die klippe uitroep. En toe hy naby kom en die stad sien, het hy daaroor geween en gesê: as jy tog maar geweet het, ja, ook in hierdie dag van jou, die dinge wat tot jou vrede dien, maar nou is dit vir jou oë bedek. Want daar sal dae oor jou kom, dat jou vyande 'n skans rondom jou sal opwerp, en jou omsingel en jou van alle kante insluit. En hulle sal jou en jou kinders in jou teen die grond verpletter, en hulle sal in jou nie een klip op die ander laat bly nie, omdat jy die gunstige tyd, toe God jou besoek het, nie opgemerk het nie. Dit is die woord van die Here. Wat ons weet uit die skrif uit, is dat Jesus gekom het om sondaars te red. Dit is die kernboodskap van die skrif. Is dat Jesus gekom het om sondaars te red. Hy het gekom om mense van hulle grootste nood te kom red. Wat is daardie grootste nood? En daai perspektief is so belangrik. Ons grootste nood, elke mens se grootste nood, is dat elke mens van nature onder die toren van God staan. Daai is die grootste nood. Dis elkeen se grootste gevaar. Is dat jy van nature hel toe gaan en vir ewig onder die toren van God staan. Dis elke mens se groot probleem. Dit is die groot probleem. Die ewige straf oor sonde moet elke mens regverdiglik toekom. Ons word in sonde ontvang, ons is in Adam, ons het uit Adam gekom, die sonde het deur Adam gekom, en gaan na alle mense toe. Ons het in Adam gesondig. Ons verdien die ewige straf. En God, omdat hy 'n regverdige regter is, moet hy daai sonde straf. En dit is die probleem wat elke mens het. Hy is in vyandskap met God. Dis hy wat gekies het om teen God te rebelleer. Dis hy wat gekies het om nie God lief te hê nie. Dit is regtig elkeen se probleem. En dan is dit die Here wat daardie persoon, elke mens, regverdiglik moet straf.
So daar's nie hierdie vrede tussen mense en God nie, van nature nie. Maar dit is Jesus Christus wat gekom het en werklik nou vrede tussen mense en God gebring het. En ons praat nie hierso net van 'n skietstilstand nie, ons praat van mense wat in doelbewuste rebellie tot God gelewe het, wat nou so verander word, soos hulle glo in Jesus, as die ene wat hulle straf kom dra het, aan die kruis, deur sy hele lewe. Hy is die een en ek glo hy het dit kom doen en nou wat gebeur is, dan is daar nou hierdie vrede tussen daai persoon en God. Maar weer eens, dit is nie net 'n skietstilstand nie, dit is nou, jy's nou in 'n goeie verhouding met God, die Vader. Jy's nou sy kind. Hy is lief vir jou en hy gee vir jou al hierdie wonderlike seëninge. Romeine 5 vers 1 sê, omdat ons dan uit die geloof geregverdig is. Geloof in Christus bring vir jou daai regmaak voor God. Nee? So omdat ons dan uit die geloof geregverdig is, het ons vrede by God deur ons Here Jesus Christus. Daai vers sê vir jou, vyandskap met God is elkeen se grootste probleem. Dit is die grootste nood. En Jesus se roeping was om daai vyandskap te verander in vrede. Dis hoekom hy aarde toe gekom het. Hy het nie, sy roeping was nie om hierdie koning te word, politiese koning, wat oor 'n nasie regeer en wat alle vyande verwoes. Dis nou toe Jesus nou teruggekom het. Toe Jesus nou gekom het die eerste keer nie. Hy het baie duidelik gesê, hy is nie hier om hierdie aardse koning in daardie tyd te wees nie. Dit was nie sy roeping nie. Hy het gekom om daai vyandskap tussen God en die mens te kom herstel en vrede te bring tussen sondaars en die heilige God. Maar wat ons wel nie moet miskyk nie, en dat ons ook nie nou na die ander kant toe swaai en sê maar dis eintlik alwaaroor dit gaan. Jy weet, dis maar net jy moet in Jesus glo en dan is jy dat jy vrede met God en dan kan jy maar eintlik doen wat jy wil nie. Nee, die redding van God in mense se lewens is so radikaal dat mense verander. Dat mense 'n nuwe skepping is, dat mense nou vir die Here Jesus wil lewe, so jy sien dit sigbaar. En dit is wat jy nie gesien het by die Fariseërs, hierdie kerkmense in daardie tyd nie. Hulle het die Ou Testament bely, hulle het die Messias bely, 'n verkeerde verstaan van die Messias gehad. Maar hulle lewe het nie verander nie. So daartoe was dit duidelik, hulle het nie die evangelie verstaan nie. Die evangelie wat die Ou Testament so duidelik verkondig het nie. En dit is wat ons eintlik in Lukas 19 so ver gesien het, en ek het probeer vir julle die lyne so deurwys van Lukas 19 is 'n baie kragtige hoofstuk om vir jou te wys, dat wanneer iemand in Jesus glo, is daar verandering, fisies, sigbaar, liggaamlik, in mense se lewens. Kan nie anders nie. Saggeus, wat doen hy? Hy het by mense gesteel. Nou gee hy selfs tot 4 keer terug, bekering. Jy kry die gelykenis van die ponde. Nee, die ouens werk met daai ponde, hulle doen besigheid. Besigheid is goed. Jesus noem 'n gelykenis en hy sal nooit sonde goed praat. Hy sal nie sê as ietsie sonde is, die sonde goed praat nie. En hierso sien ons hierdie persoon het 'n pond byvoorbeeld en hy vermeerder hy dit. Wonderlik, en die Here sê baie goed gedoen. Besigheid is goed. Maar hierdie mense wys deur die manier hoe hulle werk met hierdie geld, die ponde, dat hulle lief is vir Jesus. Dis wat hier gebeur. En ook die gawes wat ons kry, selfs geestelike gawes, dat ons daarmee werk. Die intog van Jesus in Jerusalem, waar het ons dit gesien? Ons sien dit, waar Jesus vir sy disippels sê, gaan haal die esel, gaan haal daai eselsvul, en as jy daar kom en hulle vra, waarom maak julle hom los, want hulle maak die eselsvul los, dan moes die disippels vir hom sê,
Die Here het hom nodig. Die Here het hierdie esel nodig. Dit behoort aan die Here. Wat doen daai eienaar van daai donkie? So daai eienaar is eintlik die rentmeester van daai donkie. Ons is net rentmeesters in 'n absolute sin. Ons moet dit wat die Here aan ons gee, moet ons bestuur tot sy eer. Dit is eintlik wat hier gebeur. In daai sin is ons besitters, maar ons is rentmeesters uiteindelik van die Here se besitting. En daarom, dat daai persoon wat dan daai esel vir Jesus gee, is besig om die Here te eer. Hy verstaan wat verlossing beteken. En dan is die disippels wat hulle klere uittrek en op die esel gooi. Hulle weet, hulle besittings moet hulle opoffer vir die Here Jesus. Hulle gooi hulle klere op die pad neer en Jesus loop op hierdie pad, want hulle sê, maar Jesus is eintlik nie eens werd om op hierdie pad te loop nie. Kom ons sit ons klere. Ons klere behoort tot eer van die Here. En nou is Jesus besig om hierso na Jerusalem toe te gaan en as koning erken te word. Want hy is die koning van die heelal. Dit moet erken word. Hy was nog altyd koning van die heelal. So mense se lewens verander en hulle erken Jesus as koning wanneer hulle in Jesus glo. Maar die probleem met hierdie sigbare Israelitiese kerk in Jesus se dae was die probleem dat meeste van hulle nie in die regte Messias geglo het nie. Jy sien, baie van hierdie kerkmense in die Israelitiese kerk het 'n verkeerde verstaan van die Messias gehad. Hulle het 'n verkeerde verstaan van Jesus gehad. Hulle het nie eintlik hulle werklike probleem raak gesien nie. Hulle het gedink hulle probleem is buite hulle self en nie binne in hulle nie. Hulle het gedink is die Romeinse oorheersing. Dis die feit dat die Israel volk, die kerk, deur hierdie vyande regeer word en uiteindelik moet die mense, al die Jode terugkom na hierdie een plek toe en dan al hierdie vyande uitgewis word en dan dit is die oplossing. Dis waarna toe ons moet streef. Dis wat hulle gedink het. Dis hoekom selfs baie van die mense wat na Jesus geluister het en hulle sien sy kragtige werke, wat wil hulle doen? Hulle wil hom koning maak. Hulle wil jy gaan ons regeer, jy gaan hierdie vyande uitsorteer, dan gaan ons die Ethiopië hê, dan gaan ons die oplossing hê. En sit ons nie maar met dieselfde probleem nie. Hoeveel keer dan dink ons, die probleem is buite myself, is nie binne nie. Want ons werk nog met die ou mens. Ons elke ene. Ons gaan daai versoeking hê. Die probleem is die regering. Die probleem is geld. Dit is altyd ietsie buite myself. Maar die evangelie leer ons anders. Ons grootste nood is ons eie harte en ons verhouding met die lewende God. Dit is ons grootste probleem van nature, is dat ons in vyandskap lewe met hierdie heilige God. En dit is wat baie van die mense in Jesus se tyd nie besef het nie, vandag ook nie besef nie. En daarom dat Jesus so hartseer was, want hy bring hierdie boodskap van genade en hy wys wonderwerke om vir hulle te bevestig wat hy leer en hulle nood en hoe hy kan mense versoen met die lewende God, maar hulle het nie gehoor nie. En Jesus het geweet dat die Here in tyd en in ewigheid oordeel. En daar gaan hierdie verwoesting kom. Kyk jy, uiteindelik gaan Jesus terugkom en alle vyande uiteindelik uitwis. Ons weet die Here Jesus, hy's menslike koning, nê? Hy is nou 'n menslike koning. Hy is aan die regterhand van die Vader na sy mensheid en hy regeer daar. Van daar af regeer hy sy kerk. Hy regeer die geskiedenis. Ons weet hy doen dit en hy vernietig sy vyande nou soos die tyd aangaan. Ons gaan lees maar die geskiedenis. Hoeveel manne het gedink hulle is God self? Hoeveel groot, kragtige, militêre leiers het gedink
Hulle kan net doen wat hulle wil, maar dan gaan hulle ook maar dood. Of hulle word in 'n oomblik vernietig, of hulle sit hulle op hulle troon en op 'n oomblik is hulle niks werd nie. Hoe die Here Jesus daai goeders bestuur. So die Here Jesus is besig om sy vyande te vernietig, en wanneer hy gaan terugkom, dan is al die vyande vernietig. Maar Jesus was hartseer oor hierdie Israelitiese kerk. En dit is 'n doelbewuste term wat hier gebruik word. Die Israelitiese kerk. In Jesus se tyd het jy die kerk gehad. Jy het die Ou Testamentiese Israelitiese kerk gehad. Hulle het die bediening van die genade gehad. Die priesters en leviete moes die woord van die Here aan die mense leer. Hulle moes die Ou Testament leer. Hebreërs 4 vers 2 is ek een van die duidelikste teksverse wat wys dat selfs daar in die woestyn het die mense die evangelie gehoor. Hoor gou hoe mooi is hierdie vers. As jy twyfel of die mense in die Ou Testament die evangelie gehoor het, Hebreërs 4 vers 2. Want aan ons is die evangelie ook verkondig net soos aan hulle, maar die woord van die prediking het hulle nie gebaat nie, omdat dit by die hoorders nie met die geloof verenig was nie. Nou daardie aan hulle is ook die evangelie verkondig, verwys in die konteks na die Ou Testament gelowiges daar in die woestyn. Daar met die uittog uit Egipte land uit. Dis waarna hierdie teksgedeelte wys. Hulle het die evangelie gehoor. Hulle het geweet hulle moet glo in die Messias, die Here wat verlos. Hulle moes vorentoe kyk en ons kyk terug. Maar hierdie Israelitiese kerk het hierdie vleeslike interpretasie van die Ou Testament ingeneem. Hulle het dit so gesien. Hulle het gehoop op hierdie vleeslike kragtige Messias wat vleeslike vyande kom vernietig. En hulle wou nie die genade van die Here Jesus sien nie. Hulle wou nie sien dat hulle grootste probleem en nood is hulle eie sonde nie. En Jesus hy was hartverskeer oor hulle hardheid van hulle harte, dat hulle nie hierdie barmhartigheid sien nie. Vers 41, en toe hy naby kom in die stad sien, het hy daaroor geween en gesê, as jy tog maar geweet het, ja, ook in hierdie dag van jou die dinge wat tot jou vrede dien, maar nou is dit vir jou oë bedek. As jy maar net geweet het wat vrede is, wat werklike vrede is, maar jou oë is nou bedek, jy is geestelik blind. Die ding is, soos Jesus na Jerusalem kyk, dan is Jerusalem die beeld van waarvoor die Israelitiese kerk staan, in 'n sin, want in Jerusalem, dis waar die konings was van Juda, die konings van Israel, het daar gesit, met Dawid en Salomo. Na Salomo het die ryk opgedeel, 10 stamme noord, want die 2 stamme aan die onderkant, van daar was dit die Juda konings tot met die Babyloniese ballingskap. Dit was die setel van die koningskap, maar dit is ook daar waar die tempel was. Dis daar waar die offers bedien was. Dit is waar die mense sigbaar die Here se genade moes sien. Daar bloed moes vloei vir sonde. Maar hulle het dit alles verwerp. Hulle het hierdie bediening van die Here heeltemal verander in 'n vleeslike uitkyk. En Jesus is hartseer hieroor, want al hierdie bedieninge en die mense verwerp dit, die meerderheid van die Israelitiese kerk en ook spesifiek die geestelike leiers, hulle het Jesus verwerp. Hulle oë was verblind vir Jesus se bediening. Hulle kon nie insien hoe Jesus die Ou Testament profeseë vervul nie. Hulle het nie verstaan wat die eintlike probleem en die eintlike vrede is wat hulle benodig nie.
die Israelitiese kerk het die hele Ou Testament gehad. En hulle sou teksverse soos Jesaja 53 gelees het. Jesaja 53 is eintlik so duidelik. Hier is hierdie Messias wat kom, wat vleeslik gaan ly vir sondaars. En ek lees maar net 2 verse so lank. Jesaja 53 vers 10. Maar dit het die Here behaag om hom te verbrysel, om hierdie Messias te verbrysel. Die Here het hom krank gemaak, as sy siel 'n skuldoffer aangebied, 'n skuldoffer, hy moes betaal. En as sy siel 'n skuldoffer aangebied het, sal hy 'n nakroos sien. Daar's hierdie nageslag, is 'n geestelike nageslag. Julle kan duidelik sien, is geestelike nageslag. Hy sal die dae verleng en die welbehae van die Here sal deur sy hand voorspoedig wees. Dis nou Jesaja 53 vers 10. Jesaja 53 vers 12. Daarom sal ek hom 'n deel gee onder die grootes en met magtiges sal hy buit verdeel, omdat hy sy siel uitgestort het in die dood en saam met die oortreders getel was, terwyl hy tog die sonde van baie gedra en vir oortreders gebid het. Dit is hoe die Messias beskryf word in Jesaja 53. So daar is nogal 'n redelike duidelike hoofstuk, nê? Oor hoe hierdie verlosser sou lyk, hoe hierdie Messias sou lyk. Nog 'n teksvers is Jeremia 23 vers 5 tot 8. En as mens dit die eerste keer lees, dan kan mens nogal dink, okay, goed, jy kan dit miskien misverstaan. Jesaja 53 is baie moeilik om te sien hoe jy daai kan misverstaan, maar Jeremia 23 hoor gehou en ek gaan net 'n bietjie hier stil staan, want in ons tyd is hierdie nogal belangrik om te sien hoe het die Ou Testament gepraat van Jesus en gepraat van die kerk. Want dit het baie groot implikasie oor hoe ons die nasie-staat van Israel vandag sien en hoe ons dit moet hanteer. Dit is baie belangrik. Hierdie leer van die skrif het altyd implikasies van hoe ons lewe, altyd. Jeremia 23 vers 5. Kyk, daar spreek die Here, dat ek vir Dawid 'n regverdige spruit sal verwek. So daar gaan iemand uit Dawid uitkom wat regverdig is, en as koning sal hy regeer, en verstandig handel, en reg en geregtigheid doen in die land. So as jy 'n teksvers net so vat, dan kan jy miskien dink, dat hier gaan hierdie koning wees, wat gaan regeer in die land, okay? Vers 6, in sy dae sal Juda verlos word, en Israel veilig woon. En dit is sy naam waarom hy genoem sal word, die Here ons geregtigheid. Vers 7, daarom kyk, daar spreek die Here, dat hulle nie meer sal sê, so waar as die Here leef, wat die kinders van Israel uit Egipte land laat optrek het nie, maar so waar as die Here leef, wat die geslag van die huis van Israel laat optrek, en laat kom het uit die Noordland, en uit die lande waarheen ek hulle verdryf het, en hulle sal woon in hulle land. So dit lyk tog hierso, as jy dit net so lees, en jy lees dit nou sonder die res van die skrif, en jy lees dit ook net op 'n spesifieke manier, dan lyk dit tog, asof mens kan dink, daar kom hierdie Messias, wat dan gaan regeer in die land, en dan gaan baie van die Israeliete dan oor die wêreld uit daarna toe kom. En daar is nou die herstel van die Ou Testament Israel. Nou, dit is duidelik uit die spruit van Israel, uit die spruit van Dawid, dat dit 'n nakomeling is van Dawid, en daardie woord kom 'n hele paar keer voor. Jesaja 4 vers 2, Sagaria 3 vers 8 en Sagaria 6 vers 12. So dit is duidelik uit daai teksverse ook, is dat hierdie nakomeling van Dawid is 'n baie spesifieke persoon wat gaan kom, die Messias, en hy's 'n afstammeling uit die huis van Dawid, en hy gaan regverdig wees. Hierdie
is alreeds waar mens kan sê die paaie kan skei in interpretasie. Want die enigste persoon wat regverdig is, die enigste persoon wat goed is God self. Hierdie Messias kon nie 'n sondaar mens wees nie. Hy moes volmaak gewees het sonder sonde. En hy sou teenoor hierdie korrupte en onregverdige konings van Juda, spesifiek in Jeremia se tyd staan, want ons lees nou Jeremia 23, so in Jeremia se tyd, net voor en tydens die ballingskap, dan is daar korrupte konings daar in Juda. Ouens wat net vir hulle self lewe. Hulle was verseker nie regverdig nie. Maar hier word 'n koning geprofeteer wat regverdig is, wat volmaak is. En hy sal nie net regeer nie, maar hy sal verstandig of wys handel en ware geregtigheid vestig. Hy sal 'n volmaakte regering hê. Jy sien nou reeds hierso, as mens regtig sonde besef, en jy besef hoe sondig mense is, dan moet jy al reeds hierso begin die teks begin lees in die rigting van, hier's 'n Messias wat kom, wat nie net mens is nie, maar God ook. En ons leidraad kom in vers 6 van Jeremia 23, waar dit sê, die Here ons geregtigheid. Dit sê Jahwe ons geregtigheid. Jesus, die Messias, is Jahwe ons geregtigheid, hy is die Here self. En daarom dat hy verstandig en met ware geregtigheid kan werk en dit kan vestig. So ons sien in Jesus volmaakte mens sonder sonde, maar ook God. En hy is die afstammeling van Dawid. En hy is deur die Gees verwek, 'n maagdelike geboorte, dis sonder sonde. Hy het as koning gekom, hy het fisies op aarde verskyn, hy het die evangelie van die koninkryk verkondig, wonders gedoen, hy het die sonde, die Satan en die dood oorwin. Hy het reg en geregtigheid gedoen deur die wet volmaak te gehoorsaam, en hy regeer nou. En daar is ook 'n belangrike punt, Jesus wat regeer aan die regterhand van die Vader, want na sy opstanding en hemelvaart sit Jesus aan die regterhand van die Vader en regeer as die koning oor sy koninkryk. Sy koninkryk is reeds hier, al is dit nie 'n aardse politieke ryk soos baie in Israel verwag het nie. So hierdie profesie dui nie op hierdie fisiese vervulling in die toekoms met betrekking tot 'n aardse troon in Jerusalem met 'n politieke herstel en 'n nasionale Israel nie. En nie een van die teksverse in die Ou Testament, as mens ten minste die Ou Testament in die lig van die Nuwe Testament lees, kan jy nie daai gevolgtrekking maak nie. Daar is nie hierdie vervulling van hierdie teksvers in die Ou Testament wat daarop dui dat daar hierdie politiese herstel van 'n nasionale Israel gaan wees nie. Nee, Jesus is die letterlike vervulling van 'n regverdige koning uit die lyn van Dawid. So waarom is daar nie 'n toekomstige aardse en 'n politieke vervulling van hierdie beloftes in die Ou Testament nie? Nou die beloftes aan Dawid is vervul in Christus en sy kerk. As jy nou dink aan teksverse soos Galasiërs 6 vers 16 en Romeine 9 vers 6 tot 8, dan sien jy die kerk is die Israel van God. Die kerk is die Israel van God. Gelowiges is die Israel van God. Jesus wat sê vir Saggeus, hierdie is 'n kind van Abraham. Hy was 'n Jood.
Hy het uit Abraham uitgekom. Maar dan sê Jesus, jy is kind van Abraham. So is baie duidelik, Jesus dui op, in die geloof is dit kinders van Abraham. Die koninkryk van Christus is geestelik van aard, maar met baie werklike fisiese gevolge. Dis fisiese mense wat gered word, en dis fisiese mense wat gedoop word, daar's fisiese kerke, dis fisies dat samelewings reformeer, gesinne reformeer, jy kry volke wat bekeer in groot mate tot Jesus en wat disippels van Jesus word. Daar is fisiese vervolging, gelowiges word fisies ook bewaar. Maar die volle openbaring van geregtigheid en die uiteindelike vrede wag op Jesus se wederkoms, wanneer Christus alle vyande onderwerp en die nuwe hemel en die nuwe aarde bring. Nou mens kan sê, in Jeremia se tyd was hulle op pad in ballingskap. 70 jaar daarna, toe kom hulle terug uit ballingskap uit. En jy kan sê, goed, dit is miskien 'n gedeeltelike vervulling. Maar wat baie duidelik is in hierdie teksvers, is dat die vervulling van hierdie beloftes in Jeremia oorskadu selfs die uittog uit Egipte. Daar aan die einde van daai Jeremia gedeelte, dan sê dit, vers 8, so waar as die Here leef, wat die geslag van die huis van Israel laat optrek en laat kom uit die Noordland en uit die lande waarin ek hulle verdryf het, en hulle sal woon in hulle land. In vers 7, so waar as die Here leef, wat die kinders van Israel uit Egipte land laat optrek het. So, hierso is 'n groter verlossing, en die uittog uit Babylon terug na Israel toe, was nie groter as die uittog uit Egipte land uit nie. So dit kon nie die vervulling gewees het van hierdie profesie in Jeremia nie. Jesus se vervulling van hierdie belofte is baie groter, want ons nou vrede met God. En uiteindelik is dit, wanneer mens dink aan die nuwe aarde, dan is dit al hierdie gelowiges wat op hierdie nuwe aarde gaan bly. Geen meer sonde nie. Die ware Kanaan. In Jeremia 23 vers 6, as jy daar wil lees, dan sê dit, in sy dae sal Juda verlos word en Israel veilig woon. En dit is sy naam waarmee hy genoem sal word, die Here ons geregtigheid. So in hierdie Messias se dae sal Juda verlos word en Israel veilig woon. En weer eens, dink aan die volmaaktheid van hierdie vers. In sy dae sal Juda verlos word. Verlos word in 'n absolute volmaakte sin beteken mos, daar is geen meer risiko dat jy nie meer verlos is nie. Daar's nie meer mense wat inwerk om jy te kom vat nie. En in 'n sondige wêreld is dit onmoontlik. Dit gaan nie so werk nie. Of dat Israel gaan veilig woon. Daar gaan nie niks gaan op jou meer inskiet of jou kom aanval nie. Hierdie vervulling van hierdie Jeremia dui op die vervulling wat vir ons beloof word. Daar gaan werklik nie meer vyande wees nie. Daar gaan werklik nie meer verlossing nodig wees nie, want ons gaan verlossing hê. Daar gaan nie meer sonde, die Satan en die wêreld wees wat inwerk op die kerk nie. Hierdie stuur af op die nuwe aarde. Dis waarna toe hierdie hele Jeremia 23 op afstuur.
So die verlossing van Juda en die veiligheid van Israel is geestelik. Want dit verwys na hierdie verlos word uit ons grootste nood, en dit is die sonde, die wêreld en die Satan. Dit is mos die wonderlikste vervulling van hierdie teksverse. En Jesus het dit aan die kruis gedoen, deur in sondaar se plek die straf hulle sondes te dra, en sy volmaakte geregtigheid aan ons deur die geloof toe te reken. En nou kan fisiese mense wat in Jesus glo, kan nou vrede met God hê. En as kinders van die Vader gesien word, en onder beskerming van die goeie herder. So nou het gelowiges hierdie volmaakte vrede met God. En uiteindelik gaan daar hierdie vervulling wees waar daar geen meer vyande wees, selfs van die kerk nie. Gelowiges is nou veilig in Christus, selfs te midde van vervolging in hierdie wêreld. Maar die uiteindelike veiligheid kom by sy wederkoms en wanneer ons in die nuwe hemel en nuwe aarde is. In die Nuwe Testament is duidelik, die kerk is die ware Israel van God. Daar word in hierdie teksgedeelte geen toekomstige aardse politieke messiaanse koninkryk in die land Israel verwag, waar Jesus fisies in Jerusalem sou regeer nie. Jesus sê self, sy koninkryk is nie van hierdie wêreld nie. Hy sê dit daar in Johannes 18 vers 36. Hy regeer nou as koning aan die regterhand van die Vader. Hoekom sal hy in 'n aardse stad wil kom regeer oor sondaar mense in sy vlees? So hierdie fisiese element lê eerder in die werklike historiese koms van Jesus in die vlees. Soos hy het 'n werklike liggaam aangeneem, hy het vlees aangeneem en hy's werklik gekruisig en hy het opgestaan. En daar is werklik hierdie versameling van sondaar mense uit verskillende nasies om deel te raak van hierdie Israel van God, die kerk. En nou is die kerk die nuwe tempel, 1 Petrus 2 vers 4 tot 5. Die kerk is die nuwe Jerusalem, Galasiërs 4 vers 26. En is ook die ware nageslag van Abraham. Daar is verseker baie dinge, soos die volle openbaring van die geregtigheid, die finale vernietiging van alle vyande, die nuwe aarde. Dit moet nog gebeur, ons weet, maar dit gaan gebeur wanneer Jesus gaan terugkom uiteindelik. Wanneer hy alle dinge sal nuut maak, dan sal daar geen vyande meer wees nie en sy volk sal vir ewig veilig woon. So hoe is Jesus nou koning wat Israel verlos? Jesus is reeds koning, hy sit op die troon van Dawid in die hemelse koninkryk. Hy verlos sy Israel, die ware volk van God, op die volgende manier. Hy doen dit deur sy woord en sy gees, en hy regeer in die harte van gelowiges. Hy versamel sy uitverkorenes uit elke nasie, stam, volk en taal, Jode en nie-Jode, en hy verenig hulle saam in die kerk, hierdie een liggaam. Hy beskerm hulle teen die magte van die duisternis en gee hulle die ewige lewe. Hy doen reg en geregtigheid deur sy mense te heilig. Dis is nogal mooi hoe die Here Jesus se reg en geregtigheid uitwerk in mense se lewe. Dit is tog wat ons hierso in Lukas 19 sien. Hy doen reg en geregtigheid deur mense. En hy vernietig vyande en uiteindelik sal hy die wêreld oordeel in geregtigheid. So in plaas van hierdie fisiese land met 'n aardse troon wat ons nou verwag, het ons 'n hemelse burgerskap en 'n koning wat nooit misluk nie. Filippense 3 vers 20. Ons burgerskap is in die hemele. Dit is groter en heerliker, hierdie vervulling van hierdie teksvers in Jeremia 23,
as bloot 'n aardse Israel staat. Natuurlik nêrens gaan jy kry in die skrif dat dit nie kan gebeur in die Here se voorsienigheid dat daar 'n Israel staat is nie. Dit is hoe dit is. Dit is in die Here se voorsienigheid so. Dit mag so wees. Daar mag 'n Suid-Afrika wees, daar mag 'n Botswana wees, hoekom nie? Maar, en hier is waar die probleem inkom. As ons sê, ek wil nou 'n land gaan stig in Botswana en ek noem daai land Ethiopië, dan kan ek nie gaan met 'n weermag en daai stuk land daar gaan vat nie. Dis nie die middel wat die Here vir ons gegee het in sy skrif hoe om 'n nuwe land te begin nie. Maar nou kom ons sê iemand doen dit en hulle gaan stig daai land Ethiopië, hulle maak die grens daar in Botswana en dit gebeur nou 100 jaar daarna. Wat sê ons? In die Here se voorsienigheid is daar nou 'n land Ethiopië. Dis hoe dit is. Maar ons kan nie buite om die Here se middele nooit werk nie. So al is daar 'n siening. Kom ons sê iemand het die siening van daar moet hierdie Israelitiese staat wees. Mag jy nooit selfs enige dade van 'n Israelitiese staat of 'n Ethiopië regverdig. En sê goed, omdat ek sien die skrif dat daar hierdie land moet wees en dan regverdig dit enige ander booshede wat gedoen word nie. Dit mag ons nie doen nie. Jy kan nie sê omdat daar 'n Israelitiese staat is of 'n Ethiopië is of wat ook al, dan is dit geregverdig dat burgers in die land doodgemaak word nie, of wat ook al. Daar's natuurlik ietsie soos 'n regverdige oorlog. Ons verstaan dit. Ons weet as 'n ander land, byvoorbeeld Suid-Afrika sou aanval, dan word daardie land as die kwaaddoeners gesien, volgens Romeine 13 vers 4. En dan sal jy dan regverdiglik, sal jy dan daai kwaaddoeners kan straf, deur mense op te roep in die land om dan ook teen dit te veg. Daar is regverdige oorlogvoering, ons verstaan dit, maar dit is altyd volgens die middele wat die Here gegee het. Maar hierdie Israelitiese kerk, en dit is die gevaar van hierdie vleeslike siening van hierdie Israelitiese kerk in Jesus se dae, is dat hulle het uit en uit horisontaal vleeslik gekyk en daar was die verhardheid van hart. Hulle het nie Jesus se genade gesien nie. Hulle het nie Jesus se bediening raak gesien vir sondaar mense nie. Jesus was hartseer daaroor en wat is die gevolg? Vers 43 en 44 van Lukas 19. Want daar sal daar oor jou kom dat jou vyande 'n skans rondom jou sal opwerp en jou omsingel en jou van alle kante insluit. En hulle sal jou en jou kinders in jou teen die grond verpletter. En hulle sal in jou nie een klip op die ander laat bly nie, omdat jy die gunstige tyd toe God jou besoek het, nie opgemerk het nie. So, wat hier gebeur het, is 'n katastrofe. Daar is aanduiding, daaromtrent hier in 70 na Christus, toe die Romeinse soldate daarin beweeg het in Palestina, in gedeeltes van Israel, waar selfs 1 miljoen Jode op daardie tyd doodgemaak is. Dit is hierso, kom ons sê, 20% van die Jode wat doodgemaak is, deur daardie inval van die Romeine. Natuurlik baie gelowiges, wat geglo het in Jesus se woorde, sou hierdie waarskuwings gelees het en gesien het, en geweet het, as die Romeine kom, beter ek vlug. Hulle het Jesus geglo, en dat hulle daai vervolging ontkom. Toe Jerusalem aangeval is, het die keiser baie duidelik gesê, hierdie Jerusalem moet plat gemaak word, en dan moet net 3 torings staande laat bly word, sodat mense kan onthou wat met hierdie stad gebeur het. Dat dit 'n prentjie is van die glorieryke dae wat daar was. Die tempel is verwoes, die mure is verwoes, behalwe die westelike muur, sodat die van die Romeinse soldate nog daar gestasioneer kon bly. Die hitte in die tempel
was so groot, dat die goud gesmel het en in die gleuwe ingegaan het van die klippe. Soos hulle daai stad afgebrand het, en mense links en regs is doodgemaak, daar was nie verskoning gegee vir ouer mense nie, die kinders is teen die grond verpletter. Hierdie verse is presies so vervul. Die Jerusalem in 70 na Christus geval het. En daardeur het Jesus gewys, die oordeel wat hy bring, is ook in tyd. Dit kom ook, nou fisies, in tyd, voordat sy tweede koms kom, wanneer die finale oordeel gaan kom. Maar hy oordeel sy kerk, sy kerk, maar hy oordeel ook nasies wat teen hom in opstand is. En hierso is dit die Israelitiese kerk wat verhard gebly het. Natuurlik weet ons, as ons kyk na Romeine 11, dan sien ons die kerk, in die sin van die ware gelowiges, het aangehou. En dit is daardie Israelitiese kerkgedeelte wat hulle self verhard het, wat afgebreek is. En hier sien ons die duidelike afbreek. Die tempel is verwoes, geen meer offers nie. En daar is vanuit verskillende nasies, is mense nou ingeënt. Nou sit ons hier, die Afrikaanse nasie, en mense uit die Afrikaanse nasie, uit die Afrikaanse volk, wat ingeënt word in daai boom, soos hulle glo in Jesus. En natuurlik, in daardie kerk, wat voortgegaan het, was daar natuurlik Jode daai tyd, is vandag Jode, gaan daar nog Jode wees. Maar is dit elke stam, volk en taal. Jesus het hardop gehuil en getreur oor die uiteinde van die Israelitiese kerk. Natuurlik, hierdie kerk het voortgegaan, maar die hardheid van hart het Jesus laat huil. Hy was hartverskeur. Hulle het die genade van God in hulle hande gehad, asook in die bediening van die offers. Maar hulle het geweier om die barmhartigheid en liefde van God te sien. Hulle het in vyandskap met God gestaan en hulle vrugte het dit gewys. Hulle het die ware vrede gemis en hulle sou vatbaar die Here se oordeel sien en ervaar. Wat is die waarskuwing vir ons en die bemoediging vir ons? Daar is vrede met God, moontlik. Soek daar die vrede met God en jy kry dit net deur in Jesus te glo.